Awesome. Ons is in ons reeks Binge Reading en ons is by die boek Spreuke vanaand. En as jy laasweek gemis het, laasweek was 'n incredible moment geweest waar ons bietjie prakties deur die boek Psalms gegaan het en waar ons het voorgelees het en voorgedraai het en waar ons kans gehad het om elkeen ons eie psalm te skryf. Ek moet sê, ek was so tempted om my psalm te kom voordra, want ek was so trots op hom. Ek was soos, wow, ek kan nie glo, ek het hierdie boek geskryf, ek het hierdie woorde geskryf nie. My opskrif was psalm 1, 'n psalm van Lenrou. En toe begin ek. En dit was net vir my soveel pret. Ek het nie voor die tyd toe ons as 'n team gesê, dis wat ons gaan doen met psalms, het ek nie gedink dit gaan vir my lekker wees nie. Maar ek weet nie, die van julle wat hier was, sou of julle dieselfde gevoel het as ek nie, maar ek was so trots op hy is in my Bybel, in my preeksakkie, my preekboek sakkie, hy is daar, as ek hom oopmaak, dan lees ek eers my psalm, en dan voel ek, yes, Here, hierdie kon ook in die Bybel gewees het, hierdie kon vir iemand iets beteken het. Dis amazing hoe die Here net werk, partykeer in ons harte, deur dit wat ons net beleef, en dit wat hy doen, en dit was die doel van dit, die doel van die psalms is dat jy agterkom, dat die Here deur jou ook woorde wil gee, dat daar 'n lied is, wat jy besig is om te leef, 'n lied is wat jy besig is om uit te skryf, en dat het, jy dit sal bekend maak vir die wêreld. Alright, die boek Spreuke is een van my favorites in die hele Bybel, omdat dit is kort en kompak, dis 31 hoofstukke, dis makkelijk leesbaar, en dis die boek van wysheid. En ek weet nie van jou nie, maar enige iemand wat wysheid nodig het, of wat wysheid kort kom, het ons altyd 'n pool van mense by wie ons kan gaan induik en gaan vra, maar hier is 'n stuk van die woord van die Here, wat gefokus is op wysheid en op insig en vir inspraak in ons lewens op verskeie maniere. En dis wat lekker is van die boek van Spreuke, dis 'n versameling van wyshede oor eeue. En Salomo skryf die meeste van hulle, maar hy is nie die enigste een wat skryf nie. En is letterlik oor 'n klompie 100 jaar, wat daar 'n klomp wyshede vasgevang is, en konings Hiskia en Lemuel, hulle het 'n opdrag gemaak en gesê, kom ons kry al hierdie wyshede wat neergeskryf is, al hierdie wyshede, ek dink van hulle moes dalk 'n bietjie uitgekap gewees het op 'n rots, en wat hulle bymekaar moes kry, en sê, kom ons kry dit in een versameling van boeke, en ons maak dit deel van ons verwysing, waarvan af ons moet lees, en waarvan af ons eintlik moet leef. So die Spreuke is eintlik soos 'n klomp, julle onthou daai, ek weet nie of julle dit ook gehad het nie, maar toe ek 'n tiener was, dan het jy daai motivational slogans gekry met prentjies, dan is het penguins wat vlieg, oh nie, hulle vlieg nie, penguins wat swem en sê, teamwork makes the dream work, nee, dan is het nou die slogan en hier prentjie, ek weet nie of julle dit ook gehad, en dan sit jy nou die posters so teen die mure. Spreuke is eintlik dit, Spreuke, maar is meer as net 'n motivational quote, dit is 'n wysheid wat jou lewe kan bestem, en ons moet eintlik prentjies vir dit kry, ons moet eintlik deur die Spreuke gaan, ek wou dit doen vanaand, maar dis moeilik om dit te doen, so iemand wat meer kreatief is as ek, julle is welkom om dit aan mekaar te sit. So, Spreuke 1, as jy jou Bybel het, jy gaan op die skerm ook aan volg, Spreuke 1 van vers 1 af tot by 6, geef vir ons die verduideliking en die inleiding tot hoekom die boek Spreuke vir jou en my belangrik is. Nou hoor gou hierdie introduction vir hierdie 31 hoofstukke van vers 1 af, die Spreuke van Salomo, die seun van David, die koning van Israel, die Spreuke is bedoel om mense wysheid te leer en hulle te onderrig sodat hulle sal weet wanneer iemand verstandig praat. So sal hulle 'n behoorlike opvoeding ontvang en 'n sin vir regverdigheid, reg en billikheid. Wie nog nie kennis het nie, sal verstandig word. Jong mense sal leer om met kennis en oorleg op te tree. Selfs wyse mense kan na die Spreuke luister en so tot dieper insig kom. Wie reeds die nodige kennis het, kan die kuns aanleer, ek love daai woorde, kan die kuns aanleer om Spreuke en sinspelings, woorde en raaisels van wyse mense te begryp. Hoor jy hoe incredible is hierdie inleiding tot Spreuke? En wanneer hy begin en hy gee hierdie woorde, dan sê hy, die belangrikste ding wat jy kan verstaan rondom wysheid, is dat het jou een vermoë gee om te onderskei tussen wysheid en dwaasheid. Dis die grootste
voorreg wat ek en jy kan hê is eintlik om te sê, Here, leer my die wysheid sodat ek kan weet wat nie wys is nie. Help my om wyshede te ontvang sodat ek my lewe kan belyn volgens dit wat U vir my bepaal en die uitkomste wat U daarmee saam bedoel en wat U uitgee en help my om te kan onderskei wanneer iemand praat, wat is wys en wat is dwaas. En dan gee hy hierdie woorde, hy sê, as jy 'n dwaas is, nee, as jy, selfs al het jy nie wysheid nie, al het jy nie kennis nie, as jy die boek van Spreuke lees, gaan jy wysheid ontvang. Dis 'n incredible moment, eintlik. Dis so 'n groot significant skrifgedeelte, hier smack dab, net so na die middel van die Bybel, waar hy vir ons hierdie inligting gee, en hy sê, daar's iets omtrent die boek Spreuke, wat selfs wanneer jy nie eers verstandig is nie, jy verstandig kan word, deur hierdie goed deur te werk, en deur te lees. En dan gee hy hierdie drie begrippe. Hy sê so in vers 3, so sal hulle behoorlike opvoeding ontvang, en 'n sin vir regverdigheid, en reg, en billikheid. Een van die Engelse vertalings vertaal dit as righteousness, justice, and integrity. En nou gee hy dit nie net as deel van die manier hoe ek die Bybel interpreteer van hier af nie, maar hy gee vir my 'n vermoë om te sê, hierdie is waardevolle karaktervormers wat jou hele wese kan beïnvloed. En as jy gaan induik in dit in, gaan daar righteousness deel wees van jou lewe, justice, die manier hoe jy dinge gaan hanteer en moeilike situasies, en dan die belangrikste een, integrity, will be a part of your life. En elkeen van ons, hoop ek en bid ek, sê ek soek 'n lewe van integriteit. Ek soek 'n lewe wat integriteitvol is teenoor die woord van die Here en dit wat hy uitspreek. En dan maak hy die uitsprake van daar, hy sê enige iemand kan dit leer. Enige iemand kan wat hierdeur werk, dit gaan vir jou waardevol wees vir jou as 'n Christen, vir my as 'n pastoor, vir jou as 'n worship leader, vir jou as 'n selleier, vir jou as net kleinweg iemand wat elke dag net sê ek wil volgens die weg en die wil van die Here leef, dit gaan vir jou goed wees om Spreuke deel te maak van jou Bybelstudie en jou Bybelkennis. En wanneer daai woord wysheid opkom in Spreuke van hoofstuk 1 af, wanneer hy die woord wysheid gebruik, is dit die Hebreëse woord chokma. En dit is 'n verskriklike woord, want as jy hom nie reg sê nie, klink dit amper soos 'n Afrikaanse vloekwoord, chokma. En jy moet hom verstaan, oké, is net snaaks vir my, en nie so baie vir julle nie. Moving on swiftly. Chokma is die woord wat wysheid gebruik, nie net vir 'n boekekennis nie, maar vir 'n applied wisdom. En dit is 'n belangrike onderskeid. Ons kan maklik sê, daai ou is boekslim. En as ons op skool is, dan verwys hulle na slim as iemand wat wiskunde kan doen. Nee, daai ou kan wiskunde, hy is 10-10-1 slim. Dis ver meer as dit. Hy sê eintlik, daar's 'n skill wat daarmee saamgaan. Hoor wat is die begrip wat chokma beteken? Hy sê wisdom, skillful wisdom, wisely, wit. Dis 'n toegepaste wysheid wat hy sê, wanneer ek en jy in hierdie lewe wandel en alles doen en alles waarmee ons besig is, is dit nie net 'n verstaan en 'n onderskeid tussen o, dis wysheid en dis dwaasheid nie. Dis nie net om begrip te hê vir dit wat mense sê nie. Dis om iets te doen met my lewe. Dis om iets te apply met dit waarmee ek besig is. Dis 'n aksie wat saam met dit kom. Dis soos byvoorbeeld Exodus 31 vers 3. Hy sê, en ek het hom vervul met die gees van God, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk. En nou gee hy hierdie wysheid en hy sê die uitvloeisel van chokma is die vermoë om goed te doen. Is om allerhande werk te gaan doen van daar af. Dis 'n applied wisdom and a knowledge to achieve what God wants to achieve through me. En ons moet altyd by die oorsprong van wysheid begin wanneer ons oor wysheid gesels. En die oorsprong lê in vers 7. Spreuke 1 vers 7 in die Afrikaanse Nuwe Vertaling sê, kennis begin met die dien van die Here. Dis net dwaase wat wysheid en opvoeding gering ag. Die ou vertaling sê dit as volg: die vrees van die Here is die beginsel van die kennis, sotte verag wysheid in sig. The Engels in the Modern King James Version say the fear of Jehovah is the beginning of knowledge. En is belangrik om te verstaan wanneer hy hierdie woorde gebruik. Hy sê dis die vrees van die Here, nie vrees vir die Here nie. Dis 'n belangrike onderskeid om te tref, dat dit nie iets is waar ek in angs en bewing na die Here toe gaan nie. Dis 'n vrees van die Here. Dis iets wat ek ontdek oor wie hy is.
die grootheid van wie hy is. Dis 'n onus eintlik. Ek weet nie wat dit in Afrikaans nie. Iemand kan my dalk help. As jy praat oor the awe of God, nee, as jy dit beleef, enige iemand, niemand nie, ek op my eie alweer, sê weer, bewondering, dis dit, nee, dis om daai grootheid van die Here te beleef, en nou sê, binne in daai prentjie, binne in my verstaan van hoe ek wysheid gaan toepas, waar wysheid begin, alle wysheid begin by 'n perspektief wat ek het van die Here, dis wat hy sê, alles wat ek gaan interpreteer van my lewe af vorentoe, elke situasie moeilik en maklik wat ek gaan hanteer, gaan afhang van die manier hoe ek die Here beleef, gaan afhang van die manier hoe ek my verhouding met hom gaan handhaaf, gaan afhang van my vrees, my bewondering, my agting vir wie hy is. En dis 'n crucial statement om te maak. Dis 'n groot verskil tussen om net te sê ek doen wat ek doen want ek is bang die Here straf my en ek doen wat ek doen want ek weet wie die Here is. Hallo? Massive. Ek doen nie wat ek doen omdat ek bang is omdat die Here my gaan straf nie. Ek doen wat ek doen omdat daar 'n wisdom is van wie hy is. En ek belyn my hele lewe as gevolg van dit. Nou die eerste gedeelte van Spreuke, van hoofstuk 1, van hoofstuk 1 van vers 8 af, regdeur tot by hoofstuk 9, is 'n pa wat vir sy seun skryf. Dis eintlik nie skryf nie, hy is eintlik 'n pa wat vir sy seun speech gee. Hy praat met hom en hy sê, leer nou wysheid in die volgende metodes. En hy drie van daai boeke, of drie gedeeltes in daai boeke, skryf Lady Wisdom vir ons net. Dis uit 'n vroulike personifikasie van wysheid wat sê, hierdie is wysheid en as jy wysheid gaan verstaan. Nou uit hierdie eerste klomp speeches, gee hy vir jou en my riglyne, hoe om alles in die lewe te hanteer. Hy praat met sy seun en hy sê vir hom, as jy hierdie goed toepas, kom ek leer jou oor hoe om die Here te dien. Kom ek leer jou hoe om diensbaar te wees teenoor ander mense. Kom ek leer jou hoe jy jou vrou moet hanteer. Kom ek leer jou hoe om met geld te werk. Kom ek leer jou hoe jy moeilike situasies moet hanteer. En hy gaan deur al hierdie beginsels en al hierdie goed wat gesê word, as jy net daai eerste 9 hoofstukke deurwerk, ek beloof jou, daar gaan vir jou baie, baie waarde in daai goed lê. En hy gee eintlik 'n wye spektrum oor die lewe, en hy eindig eintlik, as jy daai hele hoofstukke klaarmaak, dan kom jy agter, hy gee vir sy seun eintlik 'n vermoë om te verstaan, wat moet ek doen om suksesvol te wees in die lewe, en waarvoor moet ek uitkyk? Wat is lokvalle wat daar is? Wat is goed wat gaan maak dat ek nie kan uitkom waar ek veronderstel is om te wees nie? Wat is goed wat gaan maak dat ek gaan struikel en val? Wat is goed wat maak dat ek nie gaan wees wie ek veronderstel is om te wees nie? En is incredible. En nou so wel interessant, wanneer Lady Wisdom met ons gesels, word Spreuke in twee dele gedeel eintlik waar 'n vrou as wysheid uitgebeeld word, maar ook as dwaasheid. En die Bybel doen dit met goeie rede. Want hy sê eintlik vir jou en my, daar is partykeer 'n fyn lyn tussen wysheid en dwaasheid. Hulle lyk partykeer dieselfde, maar daar's 'n verskil. En nou gee hy eintlik vir ons die manier hoe wysheid met ons interaksie het en hoe dwaasheid met ons interaksie het. Spreuke 1 vers 20 sê, wysheid is 'n vrou wat langs die straat staan en roep. Sy laat haar stem hoor op die stadspleine. Nou hoor wat sê hy oor dwaasheid. Spreuke 9 vers 13. Dwaasheid is 'n vrou wat luidruchtig bly klets, stadig van begrip en sonder kennis van sake. En nou gee hy hierdie klein definisie. Hy praat oor wysheid wat roep en dwaasheid wat luidruchtig ook hard net klets. En nou sê hy, wanneer jy die wysheid verstaan, wysheid roep, wysheid gee purpose, wysheid gee aksie wat my inlok, wysheid gee vir my 'n rigting om in te gaan, wysheid roep my, maar dwaasheid is net so hard, en wanneer ek nie die onderskeid kan tref nie, dan klink daai klets partykeer soos 'n roep, maar daai klets is sonder enige begrip, en is verwarring, en daar's twyfel wat daarmee saamkom, en my ma het my altyd geleer, elke keer as ek 'n
besluit maak, maak seker jy het vrede in jou hart. Maak seker dat daar 'n vrede oorheers, want in dit gaan jy 'n roep hoor wat jou trek. As dit de mekaar is en is 'n geklets, sit dit af, sluit dit af. Moenie beweeg totdat jy nie voel daar's iets wat jou roep nie. Daar's nie vrede in jou hart nie. Leer om te luister na wysheid. Leer om daai onderskeid te tref tussen wat goed is en wat belangrik is. En hou van hoofstuk 10 af tot by hoofstuk 29, leer hy ons wyshede oor vrees vir die Here, wat beteken van die Here, die vrees van die Here, wat dit beteken en wat dit beteken om 'n lewe te leef van wysheid. En wat hy van daar af doen, van hoofstuk 10 tot by hoofstuk 29, is dit letterlik one-liner wisdom quotes. Dis die enigste boek in die Bybel waar jy nie die vers voor dit en die vers na dit hoef te lees om die konteks te kry nie. Elkeen is 'n spreekwoord op sy eie. Hier en daar is daar 'n paar van hulle wat saam geklatter word en jy sal hulle sien, meeste van julle se Bybels sal hulle groepeer. Hulle word soos 'n klein paragraafie, dan sal weer 'n gap, volgende vers, dan weet jy, dis twee verskillende verse. Dis twee verskillende spreekwoorde. En is goed wat jou kan inspire, en wat jou kan heel maak, en wat jou kan rigting gee, en wat vir jou wysheid kan gee in 'n oomblik. Ek wil jou vra, om iets practical te doen in hierdie oomblik. Kan jy, sal jy jou stoel vat vir 'n oomblik? Fisies jou stoel vat, ek weet dit is moeilik vir julle, maar try so ver as wat julle kan. Jou stoel vat en kom nader. Kom gou nader. Ek wil met jou 'n stukkie wysheid deel oor dit wat die Here vir my bekend gemaak het as 'n jong man. Gryp 'n stoel, kom nader. Campfire moment. Campfire moment. Geef my ook 'n stoel. Campfire moment. Alright, as jy by die huis kyk, skuif maar net nader aan die TV. Hier is die een oomblik wat jou oë nie gaan seer raak nie. Ek was 19 jaar oud, toe ek die eerste keer besluit het, ek wil die Bybel deurlees. En voordat het ek Bybel gelees en ek het interaksie gehad met die Here. En as 19-jarige, ek het eintlik my Bybel hierso, ek het net vergeet om hom nou saam te bring om julle te wys hoe lyk daai Bybel. Hy val letterlik uit mekaar uit. Die boek Johannes is al los. Ek kan hom net so uithaal en saam met my dra. Daai Bybel val uit mekaar uit. Ek was 19. Dis die eerste Bybel wat ek vir myself gekoop het ook. En in daai oomblik toe ek by Spreuke uitkom, toe is daar sekere goed as 'n 19-jarige laity wat vir my uitgestaan het. En, oogats, daar druk ek 'n klomp knoppies. En wat vir my incredible was rondom dit, ek kan nie alles met jou deel nie. As jy die Bybel wil sien, sal ek vir jou wys wat alles daar aan die gang is. Maar daar sekere goed wat vir my uitgestaan het as 'n 19-jarige seun. En ek wil dit met jou share, want ek is vandag 38 jaar oud. En daai goed wat ek daar geonderstreep het, het my geguide tot op hierdie moment nog. Spreuke 11 vers 25. Hy sê, wie ander voorspoed gin, sal self oorvloed hê. Wie die dors van ander les, sal self genoeg kry, al is hy dors. En dit was vir my een van daai goed, om net so 'n stukkie agtergrond oor ons. My pa is 'n pastoor, julle weet dit. Maar toe ek hoërskool toe gaan, toe word hy voltydse evangelis. Wat beteken, ons kry nie meer 'n salaris van 'n kerk af nie. Jy kry 'n basiese net, hierdie is om jou net te help om brood en melk te kry. Die res moet jy kry en gaan preek en gaan werk en gaan in die oesveld wees om fondse te kry om verder vanaf te leef. En so word ek in die hoërskool groot en ek het niks nie. Ofwel, ek sê nou niks nie, ek het eintlik alles. Ek het die Here en die Here voorsien op incredible maniere. Maar daar was 'n moment gewees waar ek iets gesnap het van diensbaarheid. En wat hierdie skrif sê, wie 'n ander voorspoed gin sal self oorvloed hê, wie dors van die ander les sal self genoeg kry as hy dors is. Nou, ek het geleer dat diensbaarheid is nie net wanneer ek het nie, maar wanneer ek self kort, dat ek diensbaar sal wees. Wanneer ek self dors het, dat ek eerste sal werk om ander se dors te les. Wanneer ek niks het nie, dat ek sal kyk om guns en goedheid te kry vir ander mense. En ek onthou hoe ek sit in 'n sportsman's warehouse en ek huil voor die Here, want ek kan nie tekkies kry nie.
Ek kry nie tekkies om net mee te gaan hardloop saam met die rugbyspan, wanneer ons in die pad gaan hardloop nie, ek moet kaalvoet hardloop. En nou sit ek daar in daai sportsman's wear en ek huil voor die Here en ek beklei met hom, Here, ons gee alles, ons doen alles, ons sacrifice alles. En toe ek die trane so uitvee uit my oë en ek kyk so op, toe is daar 'n boks Reebok tekkies, wat so uitstaan, skielik. Ons is die heel, amper die heel middag daar, soek ons tekkies, ons kry niks nie. Hier staan hierdie boks uit, en die boks is afgemerk tot onder dit wat my ma was om bereid was om te betaal. En dis asof die Here in die oomblik net sê, I've got you. As jy gaan toelaat dat ek jou gebruik en die sacrifices wat jy maak, en jy is bereid om te dien en te serve, ek sal vir jou voorsien in die behoeftes wat jy nodig het. Spreuke 12 vers 1, ek weet nie of ek hier al hierdie gaan kom nie, ek het net 'n paar uitgelig, maar ons sal kyk hoe loop ons. Spreuke 12 vers 1, hierdie was vir my 'n moeilike een as 'n 19-jarige, maar dit het vir my baie beteken hoe ouer ek geword het elke jaar. Een wat die tug lief het, het kennis lief, maar wie teregwysing haat, is dom. En een van die grootste lesse wat ek geleer het, is dat my foute altyd vir my iets sal wees waaruit ek leer, en nooit iets sal wees wat ek verdedig nie. Nooit ooit iets sal wees wat ek net sê, maar dis die rede hoekom ek nie dit of daai of daar uitgekom het nie, dat my foute altyd iets sal wees. Die ou wat lief is vir wat teregwysing haat, hy is dom. Die ou wat tig lief het, het kennis lief. En dit was my belangrik as 'n jong man om te sê, Here, leer my daai manier van lewe. Spreuke 15 vers 16 sê, liewer min hê en die Here dien as groot rykdom en bekommernis daaroor. Dis interessant hoe baie ons hardloop agter materialistiese goed aan. Ek was daai ou, ek was brand name behep. Ek het nie iets aangetrek as dit nie een of ander brand gehad het wat bekend is nie. Dit was, ek sou nie Spar toe gegaan het sonder om eers my huishemp uit te trek en eers 'n hemp aan te trek wat 'n brand op het nie. Dis hoe ek geleef het. En ek het agtergekom, hey, dis nie waar die lewe gaan nie. Ek het eerder min en ek dien die Here as wat ek alles het, maar ek het al die bekommernisse van die wêreld. Spreuke 16 vers 3, laat jou werke aan die Here oor, dan sal jou planne uitgevoer word. En van daai een incredible moment in my lewe was altyd gewees om te sê, Here, wat is die plan wat U vir my het binne in elke aspek? Ek het idees, ek het gedagtes, ek het 'n droomboek gehad as 'n tiener. En daai droomboek het ek goed ingesit waaroor ek die Here voor vertrou het. Ek het byvoorbeeld, ek het toe nog nooit gitaar gespeel nie. Ek was toe al in die hoërskool. En toe ek teruggaan na daai boek toe, toe ek 'n gitaar daar ingeplak, ek wil leer musiek maak. En dit het eendag net gebeur, dit was 'n begeerte wat ek vir die Here neergesit het as 'n tienerseun, en wat ek nie altyd besef het waar dit gegaan het nie, maar waar ek net kon gegaan het en gesê, Here, hier is my drome, en die goed wat vir my belangrik is, ek gee dit vir U. My vrou sit en lag vir my, want ek het Anna Kornikova daar binne geplak ook, dit was my droomvrou. blonde bombshell wat tennis kan speel, maar toe kry ek iets beters. Spreuke 18 vers 21, dood en lewe lê in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik sal die vrug daarvan eet. En ek het geleer, jong, op 'n jong ouderdom al, om nie deel te neem aan negatiewe gesprekke en net op 'n plek te wees waar ek saamstem met negatiewe gedagtes nie. Veral oor Suid-Afrika, veral oor werksgeleentheid, veral oor potensiaal van die toekoms. Moenie val in die struik van die vyand nie. Wysheid is om te weet, dood en lewe lê in die mag van die tong. En as ek hierdie ouetjie graag gebruik, gaan ek die vrug van hom eet. En as ek dood gesaai het, gaan ek dood oes, gaan ek dood eet, gaan ek dood deel maak van my lewe. Maar as ek lewe saai, is dit natuurlik die uitvloeisel daarvan. Spreuke 18:22. Wie 'n vrou gevind het, het iets goeds gevind en 'n welgevalle van die Here verkry. En ek onthou, ek weet nie hoe, kan ek maar vir 'n oomblik eerlik wees, moet my nie judge nie asseblief. Ek was so bietjie van, ek weet nie hoe om dit ordentlik te sê, maar player is maar die beste manier om dit te sê. Ek het een girl vir 2 weke, dan is dit die volgende en dan is dit was die stupidste ding wat mens kan doen. Moenie ooit dit doen nie. Dit is nie goed nie, dit is nie lekker nie. Jy dink op daai stadium, ja, wat maak dit saak? Maar daar's iets wat ek agtergekom het op 19 wat gesê het, as ek my vrou kry, het ek iets goeds gekry. Meer
as wat ek kan dink of droom. En dit het iets in my hart begin losmaak. En ek het nog baie foute gemaak na dit. Ek het nog baie stupid dinge aangevang na dit. Maar ek het constant gebid vir die een vir wie die Here vir my beplan. En gesê, Here, ek wil 'n man wees wat 'n vrou gevind het, wat volgens u weg en u waarheid en u beeld vir my leef en vir u leef. En daai beeld het toe verander van Kornikova na Geraldine toe. Spreuke 21 vers 2. Elke weg van 'n mens is reg in sy eie oë, maar die Here toets die harte. Weet jy hoeveel keer het ek in my lewe agtergekom, dan sê ek vir mense, maar dis nie wat ek bedoel het nie. Ek het hoeveel keer, ek en my vrou byvoorbeeld, sit vas in oor sekere dinge. Nou fight ons, nou beklei ons. En nou sê sy, maar jy het dit en dit gesê, maar dan sê ek vir, maar ek het nie dit bedoel nie. En hierdie skrifgedeelte het my geleer, dat die Here toets nie net wat ek gesê het nie, en wat ek gedoen het, hy toets my hart. Hy toets dit wat my intensies was, toe ek gesê het wat ek gesê het, toe ek gedoen het wat ek gedoen het. En die Here kyk verby, ons doen baie keer goeie werke, maar die intensie is nie goed nie, en die Here waarsku ons eintlik in die skrif ook. Daar's wysheid om te weet, die Here kyk na my hart. Nie net hoe ek praat nie, nie net wat ek doen nie, hy weet wat ek doen agtertoe deure. Spreuke 27 vers 17. Hierdie was vir my een van die belangrikste skrifgedeeltes wat ek van ek 13 jaar oud was. Ek weet ek het hierdie 9 op 19 geonderstreep en geonderlyn, maar hierdie was deel van my lewe van 13 jaar oud. Yster slyp yster, so slyp die een mens die persoon van die ander. En my vriendekring was altyd vir my belangrik. Die tipe vriende wat ek naby my hart toegelaat het, was krities vir my. Yster slyp yster. En die ouens met wie ek tyd spandeer het, het ek noukeurig gekies. Ek was seker, ek kan hierdie ou naby aan my hart toelaat. Ek kan hierdie ou deel maak. En dit was die beste ding wat ek vir my lewe kon doen, waar ek op 'n jong ouderdom al gevorm was deur ouens wat ek getrust het. En nie net enige iemand naby my hart toegelaat het nie. Yster slyp yster. So vorm die een persoon die ander een. Spreuke 27 vers 19. Soos in die water aangesig teenoor aangesig is, so is die hart van die mens teenoor die mens. En wat ek agtergekom het, net my hart verklap wat regtig in my lewe aan die gang is. Soos wat water my gesig kan reflekteer, so reflekteer my hart konstant eintlik sonder dat ek dit besef. Is my hart besig om iets te reflekteer van my identiteit en van wie ek is. En dan die belangrikste ene van almal, Spreuke 31 vers 15. Hy sê vir die vrou, sy staan op as dit nog nag is en sy maak kos vir haar man. Dis die belangrikste, as jy getroud is as 'n man, dan sê jy vir jou vrou, dis donker my vrou, maar tyd vir kossies. Dis belangrik om te onthou wanneer ons praat oor Spreuke. Ek spot net oor daai laaste een, hy was nie geonderstreep in my Bybel nie, ek wil net dit sê. Julle kan maar gaan check, hy was nie, ek wou hom net deel maak as 'n grappie. Die belangrikste ding om te verstaan wanneer jy die boek Spreuke lees, is dat hierdie is nie 'n resep nie. Hierdie is nie hierdie is nie net metodes of formules wat ek toepas nie. Hierdie is beginsels vir die lewe. En so is daar sekere goed wat mense dink, maar die Bybel sê, Spreuke sê, leer 'n kind sy weë wanneer hy jonk is en hy sal nooit daarvan afdwaal nie. Teach a man his ways when he is young and he will never depart from it. Nou is daar ouers wat hulle kinders reg groot maak, maar hulle verdwaal iewers along the line. Ek ken pastore wie se kinders nie die Here dien nie. Hulle het alles reg gedoen, alles reg probeer doen, maar kinders dien net nie die Here nie. En nou gaan hulle terug na die woord toe en sê, maar die Here, u woord sê die volgende. Hier is nie 'n formuletjie wat net sê, hierdie is die, ek swaai net hierdie ding en ek abracadabra hom en dit gaan so wees nie. Dis beginsels. So hy sê, hierdie is nie net om die kind te leer terwyl hy jonk is en nou gaan hy nie daarvan afdwaal nie. Dis om inspraak te hê in jou kind se lewe, want hy is altyd jou kind. En hierdie beginsel stop nie by jonk wees nie, dit is 'n beginsel wat aanhou. En so moet ons nie net lees wat sê die woorde na mekaar as 'n resep nie. Wat is die beginsel wat die Here ons leer? Wat is dit wat hy ons wil laat toepas? Wat is die verstaan hoe ek my hele lewe belyn volgens hierdie waarheid en volgens hierdie inspraak en volgens dit wat die Here wil doen en wat hy wil losmaak in my lewe? En as jy dit begin verstaan, dis beginsels
begin jy induik in Spreuke in en jy begin dit lees met 'n formaat wat sê, Here, rig my voetstap volgens u woord. Rig my voetstap en my besluite en my keuses volgens dit wat ek verstaan as wysheid en dit wat u vir my wil openbaar. Dan eindig Spreuke in hoofstuk 30 en vers 31. En dis twee ouens wat twee gedigte eintlik skryf. Twee ouens wat twee goed net saamgestel het. Die eerste een is deur Ager geskryf. En Ager begin sy boek in hoofstuk 30 en hy sê ek is eintlik nie baie slim nie. Een vertaling sê ek is nie veel meer as 'n dier nie. Hy sit hom letterlik as die laagste van die laagste van die mensdom. Hy sê, ek is nie die skerpste ou nie, ek is nie die slimste ou nie, ek weet eintlik nie baie dinge nie. En nou praat hy oor homself baie negatief. Jy begin hoofstuk 30 lees en jy dink, okay, ons praat nou nog die hele tyd oor wysheid. En nou kry ek hier by ou wat vir my vertel hoe dom hy is. En hy is nie so great nie. En dan in vers 5 van hoofstuk 30 slaan hy skielik om. Hy sê, maar die beloftes van die Here bly waar. En dan begin hy van vers 5 af wyshede deel, wat incredible is. En weet jy wat gebeur met Ager? Wat is die rede hoekom Ager in Spreuke is, en die rede hoekom sy story vertel word in die eerste 4 verse, is hy wys ons letterlik wat gebeur met iemand wat Spreuke deel maak van sy lewe. Wat gebeur met iemand wat bereid is dat die wysheid en die waarheid van die Here hom begin vorm. Hy sê, ek is dom, ek is stupid, maar die beloftes, die woord van die Here bly getrou. En nou begin hy uit daai perspektief wyshede deel en hy kleer letterlik vir ons prakties die prentjie in. Dis wat met jou kan gebeur en gaan gebeur as jy Spreuke en wysheid deel maak van jou lewe. En dan eindig ons met hoofstuk 31 en dit is koning Lemuel se ma wat vir hom as 'n jong man geleer het wat se tipe vrou moet hy soek. Nou ons ken dit vandag as die Spreuke 31 vrou, né? Nee? Julle ken dit? Hallo. Die Spreuke 31 vrou. Dis Lemuel se ma wat vir hom sê, dis hoe 'n vrou moet lyk, dis hoe 'n vrou moet doen. En die Here het hierdie vrou se woorde so hoog geag dat hy dit deel maak van die Spreuke en deel maak van sy woord. En hy sê, hier is ons beginsels vir 'n vrou om volgens te leef en vir 'n man om na uit te kyk wanneer hy op pad is om te trou. Dis 'n incredible, incredible, incredible boek. Jy gaan slim wees en wys wees as jy dit deel maak van jou lewe. Die Spreuke is wyshede vir elke persoon, uit elke situasie, uit elke omgewing, uit elke ding wat jy moontlik kan dink. Hy tot raad oor seks, so by the way, in Spreuke. Dis amazing goed, wat jou lewe gaan rig en gaan vorm. Die worship team, julle kan my join hiervoor. En ek wil jou challenge vanaand, terwyl ons campfire moment het, ons was eintlik bietjie marshmallows hier gehad het, maar ek het ook geleer wysheid, dat jy maak nie vuur in die kerk nie, jy maak vuur buite die kerk. Ons het al vuur in die kerk gemaak, it was not wise. Die beste ding wat jy kan leer, die beste ding vir jou lewe, gaan wees die oomblik wanneer jy die hele Bybel begin interpreteer, volgens die wysheid wat die Here vir jou gee. Wanneer jy begin en jy sê, Here, ek wil nie net vandag lees wat hier staan nie, leer my die beginsels van die woord. En dit is my incredible, as ons die Bybel vat tot in perspektief van nou af, nee, ons het begin by Genesis, die skepping, hoe incredible, hoe wonderlik, hoe awesome die Here daai eerste gedeelte gemaak het en hoe vinnig dit sideways gegaan het. En hoe die restaurasieproses van daar af gegaan het en ons deur hierdie journey gaan, die Israeliete stel ons te leer, dis 'n emotional rollercoaster constant, nee, dan cheer ons hulle, dis soos 'n Stormers game, yay, hulle doen goed, wat maak julle? Hoekom doen julle dit? Hy's groot Stommers fans wat nee. Dit's nie wys om dit in die Kaap te doen nie. En dan slaat ons skielik 'n moment waar ons by Esther uitkom. En Esther sy storie is so kompleks, maar so incredible wat die Here haar bestem vir 'n tyd soos die. En haar plant en sê, jy is die een wat ek kies om 'n hele nasie en 'n volk te red, as 'n individu wat bereid is om op te staan en te sê, Here, maak nie saak wat nie.
En dan sal jy hierdie transisie skielik. Jy beleef hoe die Here hulle uit ballingskap uitvat. En dan is daar hierdie hele verwarring aan die einde van Nehemia selfs, waar Nehemia sy hare uit sy kop uit wil trek en sê, "Ah, kan hierdie net stop." En wanneer ons daai transisies maak, Job se lewe natuurlik. Scary. Maar wanneer ons hierdie transisie maak, psalms, en hier is klaagliedere en lofliedere, hier is emosies wat ek wil voel en vra en met die Here chat oor goed wat ek nie kan verstaan nie, tot by 'n plek waar ek hom aanbid, maak nie saak wat nie. En uit hierdie worship perspektief af, uit hierdie moments van aanbidding, uit hierdie oomblikke van verstaan, die Here is groter as alles. As psalms eindig, die laaste 5, julle onthou, prys die Here, halleluja. Begin en eindig, elke keer, prys die Here, halleluja, prys die Here, halleluja. Begin ons met Spreuke. En is asof, en ek sê nie dit is so nie, maar is vir my asof die Here gesê het, uit 'n plek van worship, gaan daar wisdom kom. Uit 'n plek van aanbidding, uit 'n plek van jou knie buig, en net tyd spandeer saam met hom, is daar wisdom wat uit dit gaan uitvloei, wat jy nie gering kan ag nie. Die Spreuke is nie een van hulle die Here sê nie. Dis alles mense wat dit gesê het. So by the way, dis spreuke en wyshede van mense oor die eeue wat hulle neergeskryf het, geïnspireer deur die Heilige Gees, verseker, sonder twyfel, anders sou die Here dit nie toegelaat het om deel van sy woord te wees nie. Maar as mense wat dit praat. En my challenge vir jou vanaand is dat jy iemand sal wees wat dit sal najag, om te dink oor die woorde wat jy sê, dat daar wisdom in dit is, sodat ek as 'n mens, in die manier hoe ek met jou gaan tyd spandeer, dat jy sal wegloop daarin sê, miskien moet ek luister na hierdie woorde, daar's wisdom in dit, wat nie net uit die mens uitkom nie, maar wat gebore is uit 'n plek van worship en aanbidding. Jy kan hoor, hierdie persoon het tyd met die Here spandeer, dis hoekom hulle hierdie woorde gebruik. Mag dit jou waarheid wees, mag dit jou lewe wees, mag dit jou worship wees, mag dit jou ontdekking en jou revelation wees van wie hy is. Ek wil vir jou bid, en dan gaan ons in 'n tyd van worship ingaan. En ek wil jou vra dat jy vanaand in die aanbiddingstyd, jy kan doen wat jy wil, as jy voel hierdie is te intiem vir jou, kan jy jou stoel weer 'n bietjie wegskuif, as dit vir jou te ongemaklik is. Maar as jy wil bly in hierdie omgewing, vir 'n oomblik net te sê, Here, ek kom sit hier so saam met ander. En al wat ek wil doen vanaand, teach me your wisdom. Laat toe dat die woorde van die songs nie net woorde is nie. Begin vanaand vra en sê, Here, wat is die begrip van hierdie song? Wat moet ek huis toe vat uit hierdie song uit vanaand? Wat is dit wat u wil deel? Kom ons maak die psalms en die spreuke vanaand een. Kom ons meng hulle so 'n bietjie. Is julle gereed daarvoor? Ek wil vir jou bid. Dan gaan ons uit in 'n tyd van worship en gaan. Here, dankie vir hierdie moment. Dankie vir hierdie geleentheid. Dankie dat ons u kan aanbid in gees en in waarheid. Dankie dat ons vanaand kan kom en ons knie kom buig en toelaat, Here, dat u wysheid ons begelei. Toelaat dat u wysheid en u waarheid en u woord ons vat na 'n plek van ontdekking, nie vir formules nie, maar vir die beginsels wat u in plek sit. Dankie dat daar verdieping in verhouding is binne in die verstaan van hoe ons dinge hanteer. Mag die wysheid van die Here deel wees van hierdie gemeente, van hierdie liggaam, en mag die wysheid 'n uitvloeisel wees van 'n ontdekking van liefde in u hart in elke opsig. Is ons gebed, Here, in u naam alleen. Amen en amen.